klop Ellen, mevrouw van Meerhof. Weer eens. Van een man wat niet beste en nou niet jij uitstekend gevaar. Dank je, commandeer Van Rebecca. Dan is alles nou afgehandeld? Inderdaad, Harry. Maar hier is eerste klas vee, commandeer. Ik moest hulle bij hoofdman Gobo afsmeek. Hij gaat omtrent die hele kus voor hemzelf had. Wat blijft dan oor van mijn moeite? Ach, verdomd, dat is belachelijk. Hoeveel? Nog zo, 3 zakken twak. 1 bottel brandewijn, minstens. Die barbaar probeer jou afwerks, commandeer. Moet niet opgeven, nie. Hy is schuldig. Ons het skaars genoeg vars vleis vir die nederzetting. Wat nog te sê van die volgende skip wat die baai invaar? Hy gaan ook niet makkelijk om die bos laat lei, nie. Hy was al in Engeland en Batavia. Ons kan ook niet direct met die ander stamhoofde onderhandel, nie. Hy is geslepen. Dat is gevaarlijk. Ons moet om gelukkig, Roelof. Ek die vir my in die ooste gekoop. Dis nou jou. Meneer, meneer, dis Kenny Goro. Maar my magtig. Wie is die kind, Harry? Dis Kretoa, my susterskind. Goeiedag, meneer. Sy praat Hollands. Goeiedag, Kretoa. Sy het 'n paar woorde by my geleer. Sy leer vinnig. Dis haar oom. Sal ons weer prys praat? Sienende dat die koei gaan kalm. Harry, jy weet my vrou is swanger en sy het hulp en ondersteuning nodig. Ons het baie vroed vroue wie se hande van niks verkeerd staan. Ek het iemand jonger in gedagte gehad. Iemand slim genoeg, soos Kretoa, wat makkelijk ons taal en leefwyse kan aanleer. Wat sê jy daarvan, Harry? As jy my van so 'n persoon kan voorsien, is ek seker ons kan oor 'n hoër aanbod praat. Tiere, Isau au, Kaisa, Aigu, Kaire. Ai, Tiere, Istriba, Ahugu, Tsi, Kwade, Guaraba. Ai, Tiere, Istaibe, Ge, Siras, Ge, Kauhasa, Kaikemi. Toas, mataraso waske, kris aup di kristavanisiha, kameskas kauga, ngabke sida di kauba.
Tita Gesa tava kuira atau. Kinesi, amosib koses ngapa hati de. Sas tidu mane harogeni kame. Tita gegomung matipta kosi kaisa. Tihas nituru. Matita nituru, kui kais amga imge geratom. Sas geting ngam kasasa. Suwabge taparata mapataasa. Retuas! Sy leer graag, commandeer. Sy sal nie teleerstel nie. Ook nie haar mense nie. Binnen. Die kind reik naar Kral. Ze zal gewas en betamelijk aangetrek met woord. Natuurlijk. Ik zal dadelijk daarna omzien. Nee, jy dra die klere soos ek. Ek het gesê nee. Gee. Nee. Gee my dit. Nee. Los jou velle. Mevrou het beveel. Nee. Die sal ek tiet ek jy nie aan aan nie. Wat laat jylle so? Kind, hou aan, sy wil die velle dra. Sy beklei soos 'n tierwyfie. Sy is wild, maar sy sal leer. Kom. Ja, dis beter. Kom. Kom.
Nee. Nee. Nee, nee. Nie goed nie. Staan. Hyso. Hespet vat haar kamer toe, dan kom ook hierdie gemors skoon. Juwele. Juwele. Halssnoer. Halssnoer. Hals. Hals. Kom, help my. Mevrou. Mevrou. Nee, ek is mevrou. Krotoas. Krotoas. Dit klink daarom te onbeskaafd. Ek sal jou 'n nuwe naam moet gee. Jy is 'n inboorling. Kind van die natuur. Ek noem jou Eva. Krotoas. Nee, Eva. Hier by ons is jou naam Eva. Verstaan jy? Goed, Eva. Jy gaan nog baie nuwe woorde leer. En die beste woorde staan in hierdie boek, Eva. God se woorde. Eva. Kruto. Eva. Eva. Kruto. Eva. Kruto. Ek is Kruto. Ek is Kruto. Ek is Kruto. Ek is Kruto. Hou jou weg. Ek is Kruto. Jy gaan skrytoue! Jy gaan skrytoue! Skrytoue! Ons moes jou besit se eerste besoek. Koop tog nie die meidekook vir die beste filet so taai nie. Die man was 2 maande lank op 'n skip. Ek dink enige vars kos gaan soos koningskos wees. Favre? Je prouve la nostalgie pour mon pays natal quand je t'entends parler si bien français. Wat sou ek tog sonder jou doen, Eva? Mevrou, dit is nou tyd dat ek terug gaan na my mense toe. Voorbereidings vir die fees van die volmaan het nou begin. Na jou mense toe. Nou. Ja, mevrou, die volmaanfees is baie belangrik. Nee. Monsieur Basset is 'n man van aansien en jy is die enigste diensmeisie wat kan Frans praat. Jou stam sal moet wag. Kom, makla. Nog baie om te doen. Ek wil jy in elk geval gaan. Jy bid tog tot die Here Jesus Christus. Sekerlik nie meer sin aan barbaarse rituele nie.
En nog een nieuws? Die skip het so pas oor die horizon gesail. Ons behoort hulle môre middag te onthaal. Nou toe, moet ons aan die gang kom. Hoeveel het hulle die keer gesteel? 4 van die vetstes. As daar nog 'n skip die baai binne vaar, sit ons sonder vars vleis. Dis hoekom ons moet optree teen daai barbare. Ons behandel hulle soos here en wat maak hulle? Hulle steel ons vee terug. Jy hou aan, ons moet geweld gebruik. Jy weet ek staan onder streng bevel om dit nie te doen nie. Dank die wagte af en sit hulle op die volgende skip huis toe. En kyk hoeveel beeste jy het her kan kry om die gesteeldes te vervang. So gauw moontlik. My meer. En toe ek die zebra probeer beteel deur die stang in sy bek te sit, skop hy ewe vriendelik my kakebeen af. So, ek kan dus tot die gevolgtrekking kom dat die willeperre van die Kaap nie getem kan word. Het jou mense al probeer, juffrou? Nooit, meneer. Ons het maar te goed van die zebra se skop. Is nie ons traditie om wat wild is te tem. Dankie, Eva. Est-ce que tout est votre goût, monsieur? Un très bon repas, madame. Je hand af een goede leefstijl. Zelfs in die wille deel van die wereld. Du vois, monsieur? Vous parlez français? Oui, monsieur. Très bien. Joop. Excusez-moi, je suis désolé. Is niks. Is niks. Zo'n rare schoonheid. Zoveel deel van die wereld. Die bediender. Prachtige vrouw. Ze is nog een kind. Peut-être. Eva, gaan hoor by die kok of die nagereg reg is. Jy het my geroep, meneer. Ek het. Dit raak al hoe moeiliker om met jou oom Harry te onderhandel. Hy is so... Ek weet nie, hy stel my teleur. Jy moet help. Dalk weet jy hoe om hom te benader. Stap saam met my. Goeiemôre, kommandeur. Meneer. Mademoiselle. Monsieur. Ons onderhandel uitsluitlik met jou oom, maar hy lewer ver te min vee. Harry hou ons weg van die ander stamhoofde en dan is hy beeste boonop brand, maar... Nee. Ken je hem? Ja, ik zal... Nee, luister maar. Maak jij... Wat is hier aan die gang?
gaan die volprys vir hierdie sieklike beeste betaal nie. Party van hulle is net vel en been. Jy het beeste gevra en ons het beeste gebring. Betaal ons wat terug. Los uit. Genoeg. Bots. Jy ken jou mense, wat stel jy voor? As vetdiere 'n verkoopsvoorwaarde was, dan het meneer De Man dit reg. Was dit, meneer? Duidelik nee. Maar sommige van die vee is in 'n haglike toestand. Hulle is maar. Hulle is nie siek, hulle moet net vet gevoer word. Mettertyd sal hulle vetbeeste word. Sy's aan hulle kant, wat verwag jy? Meneer, ek kan vir De Man oortuig om die pryse te verlaag, maar ons het net 'n paar oomblikke alleen nodig. Sy gaan ons verneek. Wag. Ek hoor jy was nie by die volmaak fees nie. Jy het Hollands geleer in Batavia. Ek het. Maar hoekom was jy nie daar nie? Kaiseta ke keratko ikka. Gawes ke mevrou sa ke kake. Kapasita tawa. Moenie my verwelkom ons fees vergeet nie. Ons gaan slag. Ek sal haar wees. Die pasa koma kontsontso. Ja, weet. Maar ek voel dit. Maar nie hier. Wat gaan ons nou met die beeste maak? Moet se maak ofs die prysie. Hulle is baie maar hulle gaan baie voer nodig hê om hulle vet te kry. Miskien is dit beter as jy net die helfte van die prys aanvaar. Net dan gaan soek hulle elders vetbeeste. Ek sal aan jou oom verduidelik. Ek sal goeie besluit. Hy sal verstaan, hy sou ook so besluit het. Solang jy net weet is in my belofte. Toe man stem saam, dit sal kos om die beeste vet te voer. Hy sal net die helfte van die oorspronklike prys aanvaar. Maak met hom reg. Nes hy gesê het. Meneer, kom. Baie dankie. De regter sou die saak nie beter bemiddel het nie. Dankie, meneer. Die kompanjie het iemand soos jy nodig, Eva. Jy verstaan ons leefwyse en wat ons vir hierdie jong land kan beteken. As jy 'n man was, kon jy baat vind by ons vaardighede en als in jou eie mense terugploeg. Maar ek is nie 'n man nie. Ek is nog 'n eerste vrou nie. Dis nou volgens u, kommandeer. Ah, die Fransman. Nou is ik ook kinder. Wat? Moet je niet zelf willen? Nee, ik moet niet. Los mij. Los mij. Commandeer. Ik heb je glad niet gezien. Monsieur Basset. Je misbruikt mijn gastvrijheid. Hier het mis, meneer. Ek het geen kwade bedoelings gehad nie. Die dame het my verkeerd verstaan. Ek dink nie so nie. Jou bedoelings is altyd duidelik. Ek is 'n man van eer, kommandeur. Inderdaad. Jy's daar moet jy eerder terugkeer Frankryk toe. So gou moontlik. Hy is seer gemaak. Nee, nie regtig nie. Baie dankie, meneer. Ek het gedoen wat enige werkgewer sou doen. Maar ek sê nog steeds dankie. Kom.
Misschien maak het niet saak dat jij vrou is. Maar je kan mij dalk help. Jou mense ook. Hoe, meneer? Min weet. Maar ons gaan binnenkort voor een paar van die Hollandse burgers grond gee langs die Liesbeekrivier zodat hulle kan boer. Ja? Dat betekent dat mijn verantwoordelijkheden uitgebreid gaan worden. Ik is als gouverneur van die Kaap aangesteld. Gouverneur? Ik ga al hoe meer met jouw mensen moeten onderhandelen. Ik heb de tolk nodig. Niet net iemand wat beide talen kan praten, maar iemand wat beide groepen van binnen af ken. Ik wil jou van jouw huishoudelijke verplichtingen vrijstellen zodat ik jou als tolk kan gebruiken. Als je zou instemmen, natuurlijk. Is dit recht zo? Meneer, dit zal het zal een groot eer wees, maar moet ik dan niet bij die fort aanblijven? Je zal moed, ja. Je zal samen met mij op expedities gaan achterland toe om met die andere stamhoofde te onderhandelen. Meneer, het zal een baie groot voorrecht wees. Maar wat van mijn mensen? Het is baie moeilijk en ik is aan Doman beloven. Mag ik maar daarover denken, meneer? Denk goed over mijn aanbod na. Ik heb jou hier nodig. Thank you.
pak nog voorraden. Askie, jy het gehoor wat hy sê. Waarvoor wag jy? Jy gaan op reis? Ek moes al lank al binneland toe gegaan het. Ons kan ons beeste nie net van Harry af kry nie, maar as 'n opstoker en 'n leenaar. Is dit nie gevaarlik nie? Ek vat 3 van my beste manne saam. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Is dit ook om jy gebid het? Ek het God om leiding gevra. Vir die weg vorentoe. Mag hy jou die weg wys. Dankie. Is jy reg, Askie? Kom. Die bladsynommer vergeet. Sy. Wat is dit nou? Ek het besluit om terug te gaan na my mense toe. Ek kan nie toelaat om te gaan nie, ek het jou dienste nodig. Hulle gaan sleg om Domman se terugkoms te vier. Ek moet daar wees, is my reg om te gaan. Wat het jy van regte eet? 'N vuil velle hier aangekom. Net goewerneur van Rebbe kan jou toestemming gee om te gaan. Jy sal moet wag tot hy terugkom. So kry nou eind met jou nonsens. Sal vir jou een gehoorsaamheidsles lees. Sit! En waar dink jy gaan jy? Terug na jou kraal toe. Het jy pragtig gedink? Jy gaan mevrou van Riebeek se bevele veronagsaam. Los my! Ek moet na my mense toe gaan. Ek moet! Vrou wat jou klere uitlê, jou hare borsel. Wat anders moes ons doen? Sy was uiters ongeskik. Parmantig, sy wou... Dit is onmenslik. Jy was nie hier nie. Jy's nooit... Maak op die deur. Nou. Loop. Eva, ek is so jammer hieroor. Ek het nie geweet nie. Ek het my besluit gemaak. Ek gaan na my mense toe. Maar ek het jou hier nodig. As my top. Ek gaan met Domman trou en sy kinders baar. Is wat ek wil hê. Nee. Ek kan nie sonder jou nie. Asseblief. Oh, yeah.
Was een ooreenkomst. Nee, hulle het gebreek. Hulle het my verbied om uit my kamer uit te kom. Hy my. Ek is waardig. Die taak het achter jou koeza. Kijste my. Hulle het jou teen jou wil daar aangehou. My is nou terug by ons. De feest gaan beginnen. Binnenkort. Hier, Dominic Klaus, ja. Netses gea kreitse, sara karoma, domani ge batavia, sahun go uatri, kaip abuhal, kupka, domani kore kare hase tsase, kwaha, kaip di danase. Kangano tsumatu, netses ge, akaitsa, mani net omdat ik weer om je vier kan dansen, maar omdat ik het ook hier samen ons. Om je vreugde te kunnen deel. Samgege, mi mai bai. Tomsis kna. Toen nog samen mossels op je rotsen geëerd het. Ogego. Nesi, traiga. Mi mai is ni. Di twa kwa hese. A iti ire impuitse sam. Uan ka neva nga. Saurab ge kameba. Corona, no trip, ay. Ah, ayos. Na kan ka senta go. Kurtuas tami khumbe a
gaat Hans ga. Mapa in Sada, Badina, Niku. Kies een Gerami, hey, Kina. Die ons nou kan niet ara karisa. Kan kuiba, kan bosa, kuiba. Hoe ik kom, geen idee. A kom, kies a kwa. Gertuas! Kies i, nebasi kom, tava du. Gertuas! Ons moet oor een baie belangrike ding praat. Kijt zes ge, kaisa ni pai, teriam tes nis ai ka. Sikom ge, kabaka, kwee si ooms kas, ni wasi. Si Hollander, tava kansa, van ribik di am kwaosi. Grave, dit a ge ooms trago tri, to mani trata ni kramisi. Matiko ni kan. Hollanderen ge, Tsara, Koopa, Ranari. Ons het iemand daar binnen nodig wat ons oor en oor kan wees. Voor ons sê wat die Hollanders doen en beplan. Ook kam heb gatai e. Oor na Rosga. Sy jou nie maak terug gaan nie. Het is jou besluit en ons sal het respecteer. Sa uibi hutui kuriba makom. 1 jaar toe die trouwe, dis al wat ons vraag. Goosie, sy tyd op haar eie nodig. Die dagen oort oor. Sako di mu di kaise tani haka, kave tage ni ua. Kaiku dause tani haka, klinci sada kaiku. Wara is daub. Klinci sada taiga gu ge uriba. Tage skane ni ui, wara ga huna usa. Kau di ge. Utira kaha, ura kaha. Kurida, karukui hatama. Kun ge ke kara, ada klinga ngau asa katase. Ah! Sada kusiga tai kaasa takas. Sada taip. Si sada abuhan taip. Si kekwina rawitau ingauk ada. As ons in vrede kan saamleef. Sal ons kinders ook kan. Eva is terug. Ek sal vir u tolk, meneer. Dankie. Ons moet 'n manier vind om saam te leef hier. Eva. Wat tussen ons gebeur het, sal nooit weer gebeur nie. William. Ja. Sy's terug. Middag, mevrou. Welkom terug, Eva. Ek spreek tyd gehad om oor die onbetaamlike gedrag na te dink. Ek glo jy sal van nou af beter vaar. Sy sal. Ek het haar persoonlik in diens geneem. As dok. Sy sal van nou af net vir my werk. Maar sy's tog aange... Net vir Liesbeth. Weet jy nie? Ek sien. Dan maar goed. Gebruik al.
Toe gaan speel jullie. Jy al weer siek, Eva? Nee, ek bekeer niks, dankie mevrou. Jy was gister en eergisteroggend ook naar. Jy is swanger. Een van die mans in jou stam het by jou gelê, dalk meer as een. En as ek om jy teruggekom het, nie waar nie. Jy het gevlug. As ek swanger is, dan is die pa nie een van my nasie nie. Dit het hier gebeur voordat ek huis toe gegaan het. Hieso. Wie is die smerige, godlose man? Wie? Sê my. Ek beveel jou. Wat? Hoe weet jy? Daar is geen twyfel nie. Sy is elke oggend naar, maar anders is sy blakend gesond. En die ergste van alles is sy dring aan dat dit hier gebeur het. Hier by die fort. Ek glo haar. Wie kon dit gewees het? Dink. Was dit? Dit kon net hy gewees het. Jy's reg. My Fransman kon sy oë nie van haar afhou nie. Ek het haar op die strand gekry. Terwyl sy van hom probeer weghardloop na ete daardie dag. Ek moes hom min of meer van haar afruk. Ek het nie besef hy het toe alreeds. Wat jy my nie gesê nie. Want ek wou jou nie ontstel nie. Dit is so immoreel lyk. Wat gaan die hottentotte van ons dink? Sy sê jok en het wel een van haar eie mense was. Ek dink nie sy sal oor so iets jok nie. Jy vat 'n Hollandse hart. En 'n Franse baster in haar. Sy kan onder geen omstandighede daai kind hier by die fort kry nie. Stel 'n slegte voorbeeld. Jy's reg. Ek sal dit uitsorteer. Nooit nie, maar jy kan nie die kind. Ons kind. Maar jy kan nie ons kind hier by die fort baar nie. Maria sal dit nie toelaat nie. Jy sal moet huis toe gaan. En my stem in die skande steek. En dan dra ek die verantwoordelikheid vir wat jy gedoen het. Eva, asseblief, jou oom is al reeds op pad. Ek het hom gevra om jou huis te. Hoe durf jy dit doen sonder om my toestemming te vra? Weet jy wat dit vir my beteken? Jy weet niks van my mense nie. Hulle gaan my uitwerp. Ek het dom aan bedrieg. Jy vermag die Here my hoor as ek kon verander wat ek gedoen het sou. Maar jy kan nie. Ek ook nie. Loop nou. Loop! Ek sal verduidelik dat Basset jou onteer het. Nee, jy het my lewe vernietig. Nou wil jy my vernedering en my verwerping ook aanskou. Hoe kan jy so? Loop! Asseblief, gouverneur. Dat dat kyk ek wil dan wat jy hoe het kom met die Jolander te wysa. Dog op wat kom dere. Domain. Hoe kwibi? Kwibi kou kemi ihu esahu tabatama. Jy het nie genoeg skandes op omgebring nie. En wat van jou skande? Jy het my hier gelos. Alleen en ek was nog net 'n kind. Jy blameer nie. Jy het jou deur 'n Europeër laat verlei. Nee, ek het my nie laat verlei nie. My maaglikheid is gesteel. Is gevat. En jou eerlikheid? Is dit ook gesteel? Jy het jouself en jou stam onteer. Gaan na jou suster toe gaan. Steek haar in die skande. Ek
Wanneer het gesê ek moet jy veilig by jou suster kry? Is jy reg, huisdier? Die beroemde van Meerhof Suurtjies, madam. Dankie, meneer, dankie. Kan jy my so teleerstel? Proe een toe. Miskien ander keer. Ek voel net bietjie naar. Natuurlik, ek moes geweet het. Hyso. Jy het geëet. Dis die suurvye. Is baie goed vir narre. Proef. Ja, ek is baie bly, dis ek wat maar is. Het jy dit ook? Nee, dis kooibos is ons brand het. Jy is baie goed vir longontstekings. Jy klink Hollands. Jy het Hollandse kleure aan, maar jy eet suurvye en weet van kooibos is. Beloof jy sal my van al die geneesende plante leer. Jy hoef nie bang te wees. Ek weet wat om te doen. Ek se dokter. Aske, en al die water, kook het gauw. Wat, is dit die baba? Ek moet jou onderzoek. Kan ek nie? Ek moet Eva, asseblief. Drommel. Jy het 'n lekker brandewyntjie om na uit te sien. Moet ook. Ag. Kry hom hier af ons vlam. My platte man daar in warmer voel. Ja nee, die wind is kouer as November in Delft. Thank you.
Ek's vervloek. Yes. Baie vrouens verloor hulle eerste op baba. Ons gaan rond die kamp en ek gaan na jou kyk. Rus. Sister is nog 2 dagen ver. Ik denk dat we met Sinto gaan. Ons moet liever terug gaan voort. Jy is nie meer zwanger. Nie. Hoekom kan je niet terug gaan? Nie? Harry, ze doen het later. Het is uit weerwraak. Weerwraak? Waarvoor? Voor als? Wat anders had je van die inboorlingen verwacht? Mensen moeten lopen afstand hou. Je gaat niet te laat in je achterplaats nest komen. Ons het niet een keuze nie. Maar je is recht. Als ons niet nou toeslaan en hard toeslaan, gaan ons eindeloze problemen. Ons vaar die beesten terug. Breid die mannen voor. Meneer. Waarvoor rumoer allemaal zo? Als in geval die herrische mensen. Dom aan het Nicolas vermoord en weer van die compagnie zijn beesten gesteld. Vervloekte barbaren. Wat die keer gaat laten halen. Oh. Hoekom ga jij aanvallen? Hoekom? Ik heb vrouw, hoekom is jij terug? Die baba verloor. Jouw baba. Kom, hier zo, zit liever. Nou is jij vrij. Ek is jammer. Nee, jij is niet. Jij hebt mij aan mijn mensen verraai en nou wil jij hulle aanval. Die is alles jouw schuld. 2 van mijn mensen is vermoord. Maak niet saak hoe of waarom jy hulle dinge tot op die spits gedraai. En als jy hulle gaan doodskiet met jou gewere, gaan hulle ophou steel. Nee, hulle gaan dit nog steel. Ek is de gouverneur van die kamp, ek moet optree. Nee, onderhandel met hulle. My oom is niet woedend oor hy kon eer is nie. Nee, hy weet het Hollandse burgers grond gegee. Dat hulle nou vry burgers genoem word. Die grond was nooit jou nie om weg te gee nie. Hy dink jy is die dief. 2 van my manne is dood. Ek kan nie met jou oom onderhandel nie. Nog minder met daai oprustoker, domme. Maar ek kan. Dit gaan vir jou minder kos as 'n oorlog. 'N oorlog wat jy in Holland sal moet gaan verduidelik. Jou mens het jou verwerp. Hoekom wil jy hulle beskerm? Hulle is my bloed. Ik hoop nog steeds om een middenweg te vinden. Goed. Ik zal kijken of ik zaken met je oom kan uitpraten. Maar is jij sterk genoeg om samen te komen? Ik moet wees. Dan moet die dokter ons ook vergezel. Thank you.
Tata Geratli. Nou, hoekom kom jullie met perde en wapens als jullie niet wil vechten? Maar ons is nie bang voor jullie gebeuren niet. Als jullie wil doodmaak, steek my dood. Weet jy's dapper oom, jy en jou soldate, maar twee mans het onnodig gesterf. Ek het saamgekom omdat ek nie wil hê nog moet sterf nie. Sauku ke kauka, net se corona. Gewoonie op die kuweka gukamka. Gawe klina ge kuina sauku goni kam. Ek het met die goewerneur gepraat. Sy aanbod om te onderhandel is opreg. Au kompot! Wat is tata? Tis kesada. Tisada. Abokana geta nata. Sy het een van hulle geword. Hulle noem haar Eva. Verachtelike verraaier. Kan dit nou ook sê? Mam! Satske kre auka kekam. Tamasa. Titake. Kore hy kai kroto was. Hy is soebak my sy gins van die goewerneur. Wie sê jy om my te ondervra? Mas. Ia satse. Wie mij bij haar is. Zie maar, zie is. Iemand wat voor haar mensen omgeeft. Iemand wat hulle nie wil sien sterf als daar vrede gemaakt kan worden. Ik is een bevel hier. We zal praat. Zeg je ook op wanneer ons zal praat. Kijk, ik hem op. Ik heb genoeg heet van die toas. Amatama kompon. Toman. Die baba verloor. Harry, ons moet mekaar respecteer. Hoe anders gaan ons in vrede saamleef? Julle het ons land gesteel. Ons het die vee teruggevat as vergoeding. Dis eenvoudig. En hoe gaan julle ons vir die twee wagte se lewens vergoed? Is dit hoe julle sake doen? Hoe durf jy so iets sê? Na wat met Kurtoos gebeur het? Sy is aan jou sorg onteer. In ons stam beskerm ons ons vroue. Hoe durf jy insinueer dat ons dit nie doen nie? Wat weet jy mag van... Mag ek iets sê? Oom, twee Hollandse wagte het hulle lewens verloor. Niemand kan 'n dierder prys betaal as dit nie. En dit is niks meer as reg dat die vee as vergoeding teruggegee word nie. In ruil kan jy die goewerneur vra dat hy vir jou weiregte gee op die grond wat nie beplant word nie. En dat die regte jou niks sal kos nie. Dis goed. Dankie, Eva. Ek is bereid om so 'n ooreenkoms aan te gaan. Goed nie, waar die goewerneur? Inderdaad. Ah! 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 Boeglam geskrik. Maar dit was ongelooflik, ek het nog nooit so vinnig gery nie. Ek ken niemand anders soos jy nie.
Van Meerhof! Los haar! Hoe durf jy? Kan die swaard terugtrek, meneer. Jy hoef haar nie te red nie. Hy het niks gedoen wat ek hier toegelaat. Ek sien. Ja! Ja! Kom! Bedank, Hoofman Odesou, asseblief vir die hartelike ontvangs en veral vir die handelsooreenkomste in verband met die beeste. Sê vir my, ek is seker dit sal tot almal se voordeel strek. Gobonia ge ayosti. Kokkoas karumarami. Tsitkati karagusto man kama. Gouverneur, my suster wil graag my gesels as daar niks verder is nie. Ja, natuurlik, dankie. Es geht die Kaide Kup Eike. Und hat die Tage zu go ich greif ei. Und nei. Simta wa ha ha. Die Tage nei. Und es so ab ta gong qwa. Tibge go mi kai ati. Dein Karo mas noch ba o landren ta va ni ha. Ne bas ge qava ni kruto wa ke. Die Tage ku qava ta ni kruto wa kai kaisa. Ne ge Peter van Meerhofa. Was ke hu ka kui no hopa ti kaites kom uit. Gawe Peter tamaki. Keise ike kabasa hovuni ap di amko autanisa. Tita genesa suvu suvu stra. Gawe man is nesa ni kaitu. Ti habke tita tra ko kue kau. Tita genesi ua ua. Daar is iets wat ek moet sê, gouverneur. Luister. Ek is ernstig oor haar. Ek wou net hê jy moet dit weet. Ek's 'n vry man. Ek het geen verantwoordelikhede nie. Daar's geen. Ek is haar werkgewer en haar voog. Ek kan nie toelaat dat jou geflankeer ons werksverhouding benadeel nie.
Ek het nog nooit so oor enige vrou gevoel nie. Ek ken Eva van dat sy 'n kind is. Dit is belangrik vir my dat sy gelukkig is. Ek het haar hier nodig. Nodig. As tolk. En bemiddelaar vir toekomstige ekspedisies. Ek sal met Eva hier oor gesels. Ek het ook planne vir haar. Jy wou my sien, gouverneur? Ek wou. Heer van Meerhof het my gesê van julle verhouding. Ek is nie seker dat dit 'n goeie besluit is nie. Hoekom sê jy dit hier reguit? Jy wil my nog steeds, maar ek en jy weet dit kan nie. Jy moet my die kans op liefde gee na alles wat tussen ons gebeur het, na alles wat ek verloor het. Sal jy my ooit kan vergewe? Vergifnis is 'n groot woord. Ek weet nie of ek kan nie. Is jy seker oor die dokter? Dit is vir jou. Pragtig, dankie. Ek wil hê dat jy dit vanaand moet dra. Ek het gaste, hooggeplaastes van die VOC. Jy moet hulle vertel van ons suksesvolle onderhandelinge met Odesoa en ander stamme in die binneland. Ons moet hulle oortuig dat handel moontlik is. Het sal beter wees as jy net salam getrek is. Dankie vir die rok, gouverneur. Dankie vir die geloof in my. Here, dit is Eva van die Koringhaai-stam. Eva, dit is Heer de Geus en Heer Drot. Bly te kenne, meneer. Net ek en dokter van Meerhof hier weet van hoeveel waarde Eva vir die VOC is. Haar onderhandelingsvermoë het ons al uit menige benarries gered. Sy het fyn mensekennis van Hollanders en Hottentotte. En bovenal ken sy die land en weet sy waarom nuwe handelsvennote te soek. Baie dankie, gouverneur. Dit was 'n eer om vreedsame onderhandelings te bevorder. Ek hoop dit was nie die laaste keer nie. U verwar my, madam. U praat perfekte Hollands. U trek soos 'n Hollandse dame aan. Maar u is 'n inboorling. Ek was 11 jaar oud toe ek by die fort aangekom het. Ek het die Hollandse kultuur aangeleer en so sal ander ook. Dis moontlik en dis wat die toekoms mag inhou. Op die toekoms. Thank you.
op hom. Ah. So jy het gedink jy kan weer ons beeste steel, hè? Wie het saam met jou gekom? Daar is nog mense, waar's hulle? Ek sê waar's hulle? Ja! Los op, vat my! Oh man. Als het gebeurt, jij zal ook in mis. Nee, los op. Rij om. Hey, Kama! Hey, Kama! Ja! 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 Hoi, jong. Ik denk dat ik al wegkom dan weer, hè? De laatste keer dat jij ons feest deel. Ik hoop je voelt thuis hier. Sluit op. Verdomme hot en tot. Dit word. Hulle moes my in die kraal dood geskiet het. Ek het maar met 'n ooreenkoms gegaan. As dwaas om weer te steel. Kotanango. Sien dat hoe Marise. Die fee is niks. Na wat sal jy hom gee? Dis mos die Hollanderse advokaat. Hæ? Huh? Het hulle oude soete gevat. Die agterlin gewys, sodat hulle nog onder se grond kan vat. Hoekom is julle so blind vir wat die Hollanders ons kan bied? Hm? Hulle sal ons mos die skare aandoen as ons die land met hulle deel. Die grond behoort nie aan ons of aan hulle nie. Ons behoort aan die grond. Hoekom kan jy nou so maar toe dit nie so insien nie? Sien wat blind is. Het jou mense bedrieg. As jy het dit kwais as se aan my is. Ken jy ek kom op? Ken jy kan? Dit mos skiet. Kom. Sita, gera tsua tsua. Sita, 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 sita. Asseblief, meneer. Laat hom vry. Die maan sal vergaan in 'n tronksel. Ons ongelukkig niks wat ek kan doen nie. Ons gaan van hom 'n voorbeeld maak. Die mense moet verstaan as 'n ooreenkoms eers verbreek is, gaan dit lelike gevolge hê. Ek sê jammer. Meneer, asseblief laat my dan net toe om een keer met hom te praat. Net sodat hy kan om verskoning vra en sodat hy dit nooit weer sal doen nie. Asseblief. Ek sal met my neerde man praat.
Nee. Verdomd. Dit kom nou van onderhandelen en mooi praat. Als moet jullie mij eens al lang al vastgevat het. Het is precies wat hij zou zeggen. Jacobus, is jy honger? Kom, hier is vir jou lekker pappies. Lekker, jy moet nou alles opeet, né? Papa's lekker vroeg by die huis, wys hom nou jy so goeie seentjie, né? Kom, eet alles op, kom. Wat nou? Hoekom lyk jy nou so? Ek het slegte nuus. Maar hoekom nou? Hoekom Batavia? Wat van ons, ons werk? Hoekom moet jy weggaan? Dis 'n bevel van die kompanie, ek het nie 'n keuse nie. Jy sal voortgaan met ons werk. Jy het vir Pieter. En jou kinders. My 10 jaar hier in die Kaap was baie suksesvol en ek kon dit nie sonder jou gedoen het nie. Jy het visie, Eva. Dis 'n rare gawe. Jy het my hele lewe verander. Teken dit. Jy het my vergewe. Dit is vir jou. As herinnering aan my. Ek sal dit veilig bewaar. Vir ewig. Ek sal jou nooit vergeet nie, Krot. Nooit nie. So. Is tyd vir ons om vaarwel te sê, Eva. Ek wil jou bedank vir jou diens aan my en die goewerneur. Soms getwyfel of ek ooit werklik van jou Hollandse dame sal maak. Maak dit. Deur die genade van God.
Ah, mevrouw Van Meerhof. Ja. Ah, je lijkt ontsteld. Maar is toch te verstaan, hè? Uw weldoener is op pad terug naar Batavia. Tot later, meneer. Binnenkort kom je son op voor een nieuwe administratie hier in de Kaap de Goede Hoop. Dingen gaan veranderen. Die voortgaan om skep wordt in een kasteel. Zacharias Wagenaar is achter elkaar, man. En hij gaat ook niet enige snert op, Fred, nee. En moet niet denken, hij gaat naar jou luisteren. Als hij achter mekaar man is, zal hij mijn menings naar waarde schat. Ik hoop net ek kry kans om te verduidelik hoe ingewikkeld die situasie teen Otsumato en Odesua is. Ek weet nie, dalk moet ek 'n ekspedisie agterland toe voorstel. Eva die politikus. Ek is seker jy sal kans kry. Indien nie vanaand nie, môre. Kom, ons moet nie laat wees nie. Ja, gouverneur, jy wees al de strek door aan de ander kant die berge. Dus kom maar wees hier die twee. Oh, dus Eva en die goeie dokter Van Meerhof. Maar sy is 'n verleentheid vir die vuur senior. Ek sal die later meer vertel. Ja, de man en ik het gepraat over een manier om een einde te maken aan hierdie voortslepende en onaanvaardbare veediefstelprobleem. Ons stem saam dat een sterk hand en ferme optrede nodig is. Ja, gouverneur, maar zolang die hand gematig word deur insig in hierdie jare van komplekse onderhandelings. Jy mag nie stil nie. Is nie vir my 'n komplekse konsep nie, regtig waar. Glad nie. Die dames asseblief verlaat. Ek moet met die heren belangrike toekomstige strategie bespreek. Gouverneur het 'n versoek gerig. Goeienag, meneer. Cognac? Nee. Die inboorlinge word toegelaat om hulle beeste op ons onbewerkte lande te laat wei. Dit geef hulle makkelike toegang tot ons eie vee. Maar hoekom? Gouverneur Van Riebeeck se administrasie het dit toegelaat op Eva se aandrang. Wel, hierdie is 'n nuwe administrasie. Inderdaad. Mag. Dis al taal wat die inboorlinge verstaan. Daarom moet ons gou en hard toeslaan en hulle leiers onderdruk. Met respek, myn heer. Ek verstaan die inboorlinge miskien beter as ander met Eva se hulp. As u die leiers onderdruk, gaan dit erge onrus veroorsaak. Kan ons dit bekostig? Ons is steeds van hulle afhanklik. Beskawing word nie oornag geskep nie. Die inboorlinge verset hulle aanvanklik teen die beskaafde leefwyse. Dit moet in hulle ingedrul word, maak nie saak hoe nie. Verskoon my. Die man is 'n boelie. Hy verstaan glad nie die omstandighede hier nie. Geensins nie. Hy het jou soos 'n bediende daar uitgejaag. En die manier waarop hy na jou kyk, sy minagting. Ek was dus om sy keel af te sny. Gouverneur moes nooit weggegaan het, hy moes net hier gebly. Hy is weg, Eva. En jy's op jou eie.
Hy gaan nie agter jou staan soos van Riebeek nie. Jy moet versigtig wees. En dit gaan dinge net erger maak. Gee! Gaan met hom praat. Jy moet net luister. Jy kan nie nou gaan nie, jy's te dronk. Hoe durf jy? Ek is die gouverneur se tong. Los my! Los my! Ek gaan nou met hom praat. Ek het gesê, los my uit! Ek is die gouverneur se tong. Los my uit! Ek gaan met hom praat. Los my! Los my! Los my! Sa govle na badi. Ho e khatat ku khave. Mati. So ja. Meneer. Dagi. Nee. Nee. Maar ons het dan verduidelik dat... Julle beeste die hele land om op te wei. Maar nie op my grond nie. Dit is natuurlik nie my land nie. Maar my vrye burgers boer daar. En hoe moet hulle genoeg grond hê om hulle gewasse te groei as julle beeste die hele plek vol? Ga we see da kom en ge. Na pan hy geran ku. Ka hom kyk sy e ngwep. Nee, kry. Ah, ha. Ek het geen geduld met ongeskiktheid nie. Waarom nie in 'n barbaarse taal nie? Hulle verstaan u behoefte om vars groente en vrugte te plant, maar gouverneur van Riebeek het 'n spesiale vergunning gemaak dat hy is nie gouverneur nie. Ek is. Ek kan nie gebind wees deur iets wat hy gesê het nie. Meneer, my voorgeslag het elke winter hulle beeste op hierdie land laat wei. Ek stel nie belang in jou mening nie, Eva. Nee, maar goed, heisen ko, Eva. Genoeg. Daar's niks meer om te bespreek nie. Julle vesel van die grond af bly. En ek waarsku vir julle. As ek hulle daar vang, wy, sal ek eenvoudig van hulle besit neem. Maar daar was 'n ooreenkoms gemaak tussen van Riebeek. Die vergadering is verby. Uit. Wat sas gee aan u? Sas gee tahara khusa. Jy sal net ongeluk op ons stam bring. Julle het gehoor wat die gouverneur gesê het. Loop nou. Toe, uit is julle. Ek het gesê uit. Almal van julle. Plaam my dat jy en jou byvrou by mekaar woon. Stel 'n slegte voorbeeld. Juf is nie my byvrou nie. Sy is die moeder van my kinders. As sy aan my tafel gaan sit, moet jy van haar 'n eerbare vrou maak. Sy is 'n Christenvrou. Hulle lewe in sonde saam. Hoe kan sy die genade van God ontvang? Die Here God alleen besluit wie sondaars is en wie nie. Is hy gedoop? Nee, maar moet dit gereël word. Eers die doop, dan die huwelik. Ek bring dit ter sprake want jy's in my diens. Jou familie se welstand is my belangrik. Geef mekaar de rechterhand. Ek beloof om getrou te bly.
eerlijk te wezen en respect te doen te alle tijden. Ik zal jou helpen verzorgen, beschermen en lief wees zolang als ik leef. Dit is mijn heilige belofte aan jou. Ik ga weer tegen. Ik, Eva, neem jou Pieter als mijn man. Ik beloof om getrouw te blijven, eerlijk te wezen en respect te doen in alle tijden. Ik zal jou helpen verzorgen, beschermen en lief wees zolang als ik leef. Het is mijn heilige belofte aan jou. Ik moet je geluk wensen, gouverneur. Gouverneur? Ik bevorder jou. Jij is nou gouverneur van die strafkolonie op Robben Island. Maar ik kan niet op een eiland ingehok wees nie. Ik zal het niet uithou nie. Ek is een man van avontuur. Ik moet je herinneren, dokter. Die leven van een VOC-ambtenaar is om dienstlevering. Die genot niet. Je hebt geen keuze nie. Gouverneur, ik moet andere... Dokter, je hoeft niet die hele jaar daar te blij nie. Ik zie jou nou en dan toelaat om expedities naar die binnenland te leiden. Vrede? Ik is niet een swaap nie. Ik weet wat hier aan die gang is. Ons wordt verbannen. Dus wat achter die bevordering steekt is verbannen. Ons is voor hom 'n verleentheid. Ik is voor hom 'n verleentheid. Ik was lank al terug teen die marke toe gegaan het. Jy sê dit so makkelijk. Waar zal ik aan gaan? Ik is niet honger nie. Kom op je helm, mevrouw, meneer. Meneer, wil je een tour van die faciliteit hebben? Ja, dank je. Mijn vrouw kan zo lang je goed beginnen uitpakken. Ik wil samen met jou komen. Die uitpakkerij kan wachten. Nou goed. Blijf weg in die gevangenis. Moet nie met hulle praat nie. Dochter zijn haren te borsel. En jij? Jij gaat alweer weg en ik zit hier alleen. Dat is wel in die tronk geweest. Ik heb verplichtingen. Die gouverneur het my ontbied. Verplichtingen? Jouw gouverneur het jou ontbied. Myne is weg. Niemand ontbied mij meer niet. Allemaal is weg. Tomaan is dood. Kabatsu wil mij niet kennen. Oudsumato is op vlug. En ik zat net die hele dag hier en luister naar die schreeuwende meeuwen. Ah! Thank you.
Kom eens gaan. Ek moes dit doen. Dit is my plig. Ek het nie 'n keuse gehad nie. Nee, maar goed, Tannie. Oetko het sê. Thai karom. Tita ge kotua. Korea hai kuon. Ge kotua. Tita ge titaba di. Si. Saba. Sasa. Agu abuhaga. Ubani. Tita ge kaisiratko. Tomani. Aroma. Eikamab. Samkwenk aroma. Sats ne baneti ni tsas. Kosis mwa. Ano. Groot Katrein. Ek is op pad Madagaskar toe. Ek gaan 'n geruime tyd weg wees, omtrent so 4 maande. Kyk na die kinders. En Kato. Goed so, meneer.
Sy expeditie is in Madagaskar in 'n lokval gelei. Hy het geveg om kompanie lewens te red en 'n helde dood gesterf. Ek hoop jy gaan sy nagedagtenis eer deur jou hande van die drank af te hou en na sy kinders te kyk. Dit is deel van my plig om jou terug huis toe te vergesel. Huis toe? Ja. Daar is 'n nuwe gouverneur vir die strafkolonie aangestel. Hy is reeds op pad. Ek is hier om oor die pakkery toesig te hou. Julle gaan terug kasteel toe. Waar is my kinders? Hulle was op die boot voor myne. Nee, hulle is op pad Mauritius toe. Wat bedoel jy Mauritius? Daar is besluit dat jy nie in staat is om na hulle te kyk nie. Maar as my kinders? Waar is my kinders? Waar is my kinders? Wat gee julle die reg? Meneer Wagner het dit besluit. Welkom in die Kaap te Goeie Hoop, die terreine. En by die kasteel. Versoek is van ons eer. Ag, is my plesier, gouverneur. Na aanleiding van die versoek. Ek is bevrees, Eva is nie meer, hoe die haar beskryf, meesterstuk van die natuur nie. Sy tolk al vir 'n paar jaar nie meer van ons nie. Ag, dit maak nie saak nie. Ek wil haar steeds graag ontmoet. Jene van Riebeek praat met groot bewondering van haar. Vriendelike waarskuwing, u sal teleurgesteld wees. Oh, jy moet my toelaat om my besluite te neem, gouverneur. Dan sal dit my voorreg wees om haar aan u voor te stel by ete in u eer, meneer. Dankie. Okay. Vrou van Meerhof, ek het vir jou 'n aantrok gebring. Brood nodig, sien ek. Jy nie weet wat die geleentheid is nie. Arme misleide hooggeplaaste van die VOC dring aan, hy wil jou ontmoet. Ek kon dit nie oor my hart kry om hom te vertel wat 'n mislukke verleentheid jy geraak het nie. Kan my net hoor, hy hoor nie van jou dronk hoerery voor hy ons verlaat nie. So, hier is 'n geleentheid vir jou om jou vergange glorie te herleef. Die tyd toe jy minder insigryke mans verlei het met jou vermoë om ons tale te leer. Jy het nie veel anders geleer nie, helaas. Behalwe dit. Jy kan dit na ete terugkry. Dan jy te pas. Kom, Jefanie. Ek het die boodskap oorgedra, meneer. Ek kan haar nie dwing om te kom as sy nie wil.
Lyk my ons spesiale gas gaan nie vanavond by ons aansluit nie. Ek het u probeer waarsku, meneer. Hy kan nie help om teleurgesteld te wees nie. Onder die invloed. Ek vra om verskoning, meneer. Mevrou van Meerhof. My naam is Krotoa. Nie Eva nie. Ek is 'n prinses van die Goringaikona stam. Dogter van Ys. Die dogter van Aye. As ek enige berou het, is dit dat ek te laat besef het dat ek vir julle gehelp het om my land te verkrag. Julle het hier geland met julle pere en julle gewere en ons het julle steeds welkom geheet. Julle het ons omgekoop met julle goedkoop loslê goed en julle waardelose beloftes. Ek het geglo dat ons in vrede sal saamleef en dat julle respek sou toon teen my mense, my kultuur. Julle noem ons barbare. Julle is die barbare. Julle het my land kom steel, maar julle sal nooit my herkomst steel. Ek is Krotoa, dogter van Ys. Maak die boot gereed. Ek wil haar so gou as moontlik op die eiland hê.